Pinocchio, Pinocchio. Oudkabouter, deze stouter, jij laat jou toch zo makkelijk van en raakt dan altijd vreselijk bang, jou klein kaland. Wie zijn Maaitjie, Plakwoord Baaitjie, haar naam is Gina en sy kwaad. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein kaland. Spoeg uit! Ons is binne in sy maag. Binne in sy maag, sê jy, maar dan moet die ding met so klop sy hart wees. Daar's nie tyd om te huil, ons moet probeer uitkom, Pinocchio. Sien jy die groot donker gat daar? As ons daar opklouter, is ons keer in die bek van die walvis, dan kan ons dalk hier uitkom. Ek moet dan maar kyk en sien of ek kan. Sit hier. Oeh, is daarom vreeslik glad, Gina. Nog 'n keer. Hier gaan ek. Oei. Ek dink ek moet verder terug begin, Gina. Help, dat sy maag skielik dieper geword. En ek voel hier nog boonop 'n sterk stroom ook. Hey, jy moet hou, Bali, jy kan nie nou wil sinkie. Hoe het die Bali dan hier gekom? Hy het dit seker ingesluk. Kyk, dit lyk of hy 'n skip ingesluk het. Dis
is 'n wonder dat hy nie maagpyn kry nie. Huh? Kyk Gina, daar's 'n boot. Wil jy dit glo, 'n hele boot ingesluk? Miskien kan ons dit gebruik om hier weg te kom. Wie is daar? Iemand het iets gesê. Goeiedag. Dit is sommer 'n groot vis en ons het ons dood geskrik. Ja, moenie vir my bang wees nie. Ek is maar net 'n ou tienaatjie. En wie is jy? My naam is Pinocchio en dis my maatjie Gina. Sulke visse het ek nog nooit gesien nie. Hoe nou? Hoekom sê jy visse? Ek se houtpop en Gina se eentjie. 'n Houtpop en 'n eentjie, wat so goed is dit? Wel, ek's van hout gemaak. Ek's van dieselfde soort goed gemaak as wat daai boot gemaak is en mense noem dit hout. Al verstaan ek nie eintlik wat jy bedoel nie, moet ek sê jy's die mooiste besoeker wat ons nog ooit in die see gehad het. Van watter see praat jy, vissie? En hoe bedoel jy 'n besoeker in die see? Maar waar dink jy dan is jy nou? Dis tog 'n walvis se maag. 'n Walvis se maag, maar jy's baie verspot. Dis jy wat verspot is. Is jy dan nie ook ingesluk terwyl jy nog so lekker daar buite rondgeswem het nie? Waar is buite? Ek is tog hier gebore, kind. Hier gebore? Ja, en dis waarom ek die see ook so goed ken. En nou moet julle mooi vashou, want ek dink daar kom nou een van daardie vreeslike kwaai storms. Hoe nou? Nou ja, jy sien kind, daar is 'n paar keer elke dag sulke aaklige storms en dan val die water daar bo uit die hemel en glo my, dis 'n narigheid hieronder. Julle sal moet oppas. Dit lyk my die vis weet nie waarvan hy praat nie, Pinocchio. Ek weet baie goed waarvan ek praat. Wag maar, julle sal sien. Daar begin die storm nou losbreek, sien julle? Die water gaan nou daarbo uit die hemel val. Julle moet vashou, né? Pinocchio, kom. Sit hier op my rug. Jy moet nou net baie mooi vashou. Ja, ek sal. So ja, hier sal julle veilig wees. Klim nou maar af. Wanneer die volgende storm kom, sal dit vir julle hier so veilig wees aan. Maar waarna toe het jy ons gebring? Die plek is die tweede see. Wat bedoel jy met die tweede see? Wel, daar is altesaam 4 seeë, my kind. En nou is ons in die tweede see, sien jy? Hy bedoel die walvis het 4 mae. Neem ons asseblief terug na die plek waar ons eers was. Ons moet so gou moontlik weer in die see kom. Wat bedoel jy? Jy is mos in die see. Hier is dit tamelik stil, maar ek kan met julle na die derde see swem waar die water nog baie stiller is. Hoeveel keer moet ek nog sê dis 'n walvis se maagtie en hy het ons opgevreet en ons het deur sy bek hierin gekom? Ja, dis waar. En die stormwater val nie uit die hemel nie. Dis water wat hy opsuig om sy kos te vang. Nee, wat? Ons sal maar van hom moet vergeet as ons nog van plan is om hier uit te kom. Ons loop maar weer terug. Ja, kom ons loop. Nou ja, loop maar as julle wil, kinders, maar pas op vir die storms. En hoe glo jy my nou?
Nee, want ons sou uitgekom het as die walvis nie deur al daai water gesluk het nie. Jy praat aan mekaar van die walvis. Wat 'n walvis? 'n Walvis is 'n tamaai groot dier en hy woon ook in die see. Dis nie waar nie, want van al die visse is ek die grootste wat hier in die see leef, my kind. Ja, maar 'n walvis is nie 'n vis nie, want hy's 'n soogdier met warm bloed, weet jy, en hy's tamaai, nog baie groter as 'n gebou. Maar hy woon ook by al die regte visse in die see. Die see is so groot dat hy kan swem sonder om ooit by die end te kom, en daar's nog plek vir baie ander visse om rond te swem. Maar partykeer is hulle ongelukkig en terwyl hulle swem, dan vreet hy hulle op en dan val daai visse in sy maag. Ek sê jou, dis waar, want dis alles feite. Wil julle dan vir my sê ek woon nie in die see nie? Jy woon in 'n walvis se maag. Ag, loop is nie waar nie. Dit is waar en jy sal dit alles self sien as jy saam met ons kom. Ons loop nou. Kom Gina. Julle. Wag 'n bietjie. Ek kom saam. As dit waar is, wil ek dit met my eie oë sien. Waar is jy, Pinocchio? Waar is jy? Dis 'n goeie tyd om nou te probeer. Ons moenie langer wag nie. Reg? Kom nou, ons moet begin klim. Dis maklik om te praat, maar hoe moet 'n vis soos ek daar opkom? Ek weet nie. Hy het ons 2 keer gehelp. Dit sou naar wees om hom hier te los. Ek weet wat. En dan trek jy die touw. Ja, dis my plan. En kom sit jy maar onder my hoed, Gina. Probeer gou weer, Pinocchio, voor die walvis weer 'n mond vol water sluk. Daarvoor hoef ons nie nou bang te wees nie. Dit lawaai voor die water afkom, maar nou is dit mooi stil. Is dit waar? Ja, want as dit so stil is soos nou, dan kom daar nie 'n storm nie. Ja. Kom nou, Pinocchio. Goed. Hoor, trek my op. Dis seker sy slukpyp. Ons moet daardeur dan soos in sy bek. Nou moet jy die vis optrek. Staan gereed, vis. Ek gaan jou nou begin optrek. Dis maar ongemaklik hier. Trek my asseblief gou op. Ek kom maar niks verder. Ek sal nie baie langer kan hou nie, Pinocchio. Ag nee, hou nou op. Jy moenie so swaai nie. Dit maak dit vir my nog baie moeiliker om jou te probeer optrek. Nee, ek raak nou te naar. Ek kan dit hier hou nie. Ek moet in die water kom. Nee, moenie so spartel nie. Jy moet nou vasbyt. Dis byna oor dan ons weer in die water. Nee, los die touw, los die touw. Jy moet hom nou optrek of jy moet hom los. Nee. Pas op, daar kom nou 'n storm. Ons kon al buite gewees het, maar toe bederf jy alles vir ons met jou simpel geswaiery, jou simpel vis.
Mens kan maar net hoop dat die tweede darm oorleef het. Ja, maar Pinocchio is van hout gemaak en daarom kan hy nie veel oorkom nie. Nou, Gina sê een. Hierdie keer was dit regtig 'n swaar storm. Waar is ons nou? En watter plek is dit dan? Dis die derde see en alles hier nie storms nie skud dit vreeslik hier. Ek is nie lief vir die plek nie. Dis vir my te klein. Ek bly meestal in die eerste of tweede see. Dit voel my nie alles pleis hier nie. Hier moet ek weg. Nee, wag my kind, jy wil tog nie vir my weghardloop nie. Jy kan saam met ons kom, maar nou is ek haastig, hoor jy? Dan moet jy liewer nie vir my wag nie, want ek voel nie of ek die paal gaan haal. Moenie so gou moed opgee nie. Ag, julle moet hier bly. Dis 'n lekker ou plekkie. Miskien vir jou, maar nie vir my en Gina nie, want ons twee is aan beter gewoond. Maar hier kry mens genoeg om te eet en jy raak aan die storms gewoond. Hy praat jou net nou om. Jy verbeel jou wat as jy dink ons wil hier by jou bly, jou simpel ding. Dis jy wat my planne bederf het. Ek kon nie langer uit die water bly nie. Dit kom daarvan as mens iemand probeer help, veral so 'n simpel vis soos jy, wat nie van beter weet nie en dink hy woon in die see. Hoe gaan ons deurkom? Dis pikdonker daarvoor. Ja. Ek kan ook nie sien hoe ons daar gaan deurkom, Gina. Pinocchio! Dit begin nou vir my lyk of ons vir ewig in die walvis se maag sal moet bly. Ag, my liewe Fietjie, help my. Ek wil nie vir ewig in die walvis se maag bly nie. Dink jy regtig sy kan nie hoor? Want ek het so hard probeer om soet te word, liewe Fietjie. Of dink jy dat ek so soet sien nie? Ag nee. Ek het niks stouts gedoen nie, regtig nie. Niks stouts nie. Ek het net nou Geppetto gesoek. Ag, kom nou, Pinocchio. Die goeie vee kan jou tog nie in die maag van 'n walvis hoor nie. Jy kan nou maar ophou, hoor jy? Ag, Geppetto, goeie vee. Hoekom roep jy dan nou so na Geppetto? Wie's die Geppetto? Geppetto is die ou man wat Pinocchio gemaak het. Ons twee het die wêreld al kruis en dwars geloop op soek na hom. Ek ken geen vis met die naam Geppetto nie. Hy is nie 'n vis nie. Ek het jou gesê hy's 'n ou man en hy loop regop op twee bene soos Pinocchio, verstaan jy? Ja, natuurlik verstaan ek, want ek het al van tevore so 'n skepsel gesien. Maar dis heeltemal onmoontlik, vis, want jy het jou hele lewe lank in 'n walvis se maag gewoon en hier kry jy geen mense nie. Daar was so 'n skepsel hier. Hy vis, waar het jy die man met die twee bene gesien? Natuurlik, hier waar anders. Dalk is Geppetto hier. Ja, dis waar. Dit kan dalk beteken dat die walvis Geppetto voor ons ingesluk het. Die man het in hierdie tonnel verdwyn. Ja? Die water is te vlak vir my, daarom kon ek hom toe nie verder volg nie, verstaan jy my? Hy mag nog daar wees. Ons moet gaan kyk. Jy sal nie vergeet om terug te kom nie, Pinocchio. Dalk is dit hy. Daarvoor is 'n lig. Ag nee, dis miskien maar 'n ou gaatjie in sy maag en dis die son skyn. Kyk. Wat mel, jy so my kykie? Ag nee, dis dan... Ja, Nee, ek kan dit nie glo nie. Dit kan nie hy wees nie. ja, sê ek. Dit kan nie wees nie, nou hoor ek sy stem ook. Ja, dis regtig hy. Dis Pinocchio. Ja. Pinocchio. Ek het jou gekry. Ek het jou regtig gekry. Oh, Pinocchio, ag my liewe ou Ag, seentjie. Geppetto. My liewe Geppetto. Ag, Geppetto.
My liewe Pinocchio. My dierbare Geppetto, ek het jou weer gekry, jou weer gekry. My liewe ou Geppettoetjie. Geppetto, liewe ou Geppetto, ek het jou nou eintlik gekry. Dit is wonderlik om jou weer by my te hê. As jy weet waar ek en Tina oral na jou gesoek het tot onder die see op is. Ek weet my kind, ek weet. En op pad het ons te vir Rocco gekry en het gesê jy's in 'n stad by die see, maar toe ons daar kom was jy al weg en toe wou ek jou op die eiland gaan soek. Ek is skoon aangedaan. Jy weet nie hoe lank ek op hierdie oomblik gewag het nie. Mag hulle altyd by mekaar wees. Spotte eend. Dis alles Pinocchio se skuld dat ek my lewe nou in die maag van hierdie ou walvis moet sluit, weet jy? Want as Pinocchio nie besluit het om weg te loop nie, dan kon ek nou lekker warm by ons huis voor die stoof lê en slaap het. Aha. So lekker om weer by jou te sit en eet, Geppetto. Dit smaak wonderlik. Eet maar soveel as jy wil, my kind. Daar's baie van die blikkies. Ja, ek het al begin flou voel van die hongerte. Ek was nooit lief vir blikkieskos nie, maar die smaak baie lekker. Jy sal gou bekort as jy dit elke dag moet eet. Jy hou nooit op met karm nie, Julietta. Ja, wag tot jy 'n paar weke in 'n walvis se maag gewoon het, my liewe mens. 'n Paar weke, maar het julle dan nooit probeer uitkom nie? Ons het al 100 maal probeer om uit die walvis se maag te kom, maar later raak mense moed ook op. Ag nee. Mens raak hier gou verveeld, maar ek is dankbaar ons leef daarom. Ek is maar net bly dat die walvis se vrag blikkies kos ingesluk het. Al, mapsticks. Na soveel lange maande het ons Geppetto uiteindelik weer gekry. Maar in watter verskriklike plek. Daar sit ons vier toe in die walvis se maag. Dink net daaraan. En die vis was natuurlik die 5de. Die arme Geppetto was al raad op en het geen hoop meer gehad nie. Maar toe het hy 'n soort leer aan mekaar gesit en daar was natuurlik 'n anker ook. Maar nou mag ek nie verder vertel nie.